Ons kom vanmôre na U toe, Here, soos wat ons is. Here, U kyk na die hart van die mens en die woord van die Here sê in Jesaja 41 vers 10 vir ons vanmôre: moenie beangs rondkyk nie. Wees versterk, want my reddende regterhand red julle vanmôre. En vanmôre kan ons bid, Here, en vir hierdie twee pragtige mense vanmôre salf in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Kom ons na U toe vanmôre en ons salf hulle, Here, met U grote genade, Here, ons salf hulle vanmôre in die naam van Jesus. Halleluja. En ons kom so na pastoor toe, die dokter Mark Soks, Here, en ons salf hom ook vanmôre met gesondheid. Al twee die pragtige mense, Here, wat ook hulle hartsbegeerte is vanmôre, gee dit vir hulle, Here, en wy dit toe vanmôre oor hulle lewe, net gesondheid, Here, en goedheid en guns, soos Dawid sê, sal my volg al die dae van my lewe, solank ons in die huis van die Here bly en woon tot lente van dae. Here, seën hulle in Jesus soete naam. Dankie, Vader. Amen en amen.